Allister Coetzee het nogal een paar mensen verrast door Adriaan Strauss van die bulle aan te wijzen als die Springbokke se kaptein vir die reeks teen Ierland. Baie mense wil nou weet wat dit gaan beteken vir die toekoms van Springbok rugby en miskien belangriker nog, die Springbok toekoms van Bismarck du Plessis. Hoor 'n bietjie wat twee van ons verslaggevers daaroor dink. Hoewel Adriaan Strauss sedert 2008 al vir die Bokke speel, het hy net 23 van sy 54 toetse begin. Ek dink die man is honger. Ek dink hy gaan homself ingrawe en hy gedei in 'n leierskapsrol. Allister Coetzee het met sy keuse van Strauss as kaptein en met 'n hele paar ander keuses binne die bokspan gewys dat die fokus nou verskuif na 'n jonger geslag spelers, 'n nuwe geslag wat hulle self binne Suid-Afrika se landsgrense bevind. Allister Coetzee het in sy Springbok groep vir hierdie toetsreeks teen Ierland vir Skara Ntobeni en Bongi Mnambi as sy nommer 2 en 3 hakkers ingesluit. Dan wag 'n ou soos Malcolm Marks nog vir sy geleentheid wat vroeër eerder as later gaan gebeur. Bismarck du Plessis was 'n bokbreker geweest. Maar as jy sy dissiplinêre rekord in ag neem saam met al die ander faktore, glo ek nie ons gaan hom weer in 'n boktreisie nie.